Al wat jy nodig het, is goeie montage. Skryf jou hoedjie. Die filosofie departement moet sluit. Ek het myself net raak gebyt. Buite op jou onderlip, is jy 'n bewer. Hulle is 'n verleentheid vir ons almal. Vir ons almal. Of vir jou. Knipoog het bedank. Wie gaan sy plak oor nie? Jury het my 2 weke terug ingeroep. Het aangebied dat ek 'n bogus opdrag kan ingeef. Gaan sy net gaan lê en moet opgee. Oh, hierdie is 'n ander ballgame, dis Jury. Okay, wat soek jy? Presies. As Jury vuil speel, kan ons ook vuil speel.